Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Vandag se boodskap is getiteld Wie is jy? Weet jy wie jy is? Elke persoon, man, vrou, kind, tiener, elke persoon het 'n identiteit. Wat is joune? Jy kan 'n kontrakteur of 'n hoofuitvoerende beampte wees, 'n dokter, prokureur of 'n hoofseun, hoofmeisie wees. Of dalk is jou identiteit en jou huwelikstatus, getroud, enkel geskei of weduwee. Miskien is jy bekend as 'n egbreker, 'n leienaar, of dalk is jy bekend as 'n vriendelike en verantwoordelike persoon. Alle mense is geken deur iets wat op een of ander manier identifiseer wie hulle is. God se woord vertel ons dat ons 'n nuwe identiteit kan aanneem wanneer ons oorweldig word deur die liefde van God wat in Christus gevind word. Met ander woorde, wanneer ons geestelike oë oopgemaak word en ons uiteindelik sien hoeveel God ons liefhet, kan ons nie help nie, maar om op sy liefde te reageer en ons harte te gee en in geloof in Christus dan te lewe. Hier is baie goeie nuus. Paulus wat hierdie woorde in 2 Korintiërs 5 vers 17 geskryf het, was 'n godsdienstige terroris. Hy was op pad om Christene in hegtenis te neem, te vervolg en dan dood te maak, toe hy 'n ondervinding met Christus wat uit die dood uit opgestaan het gehad het. Hy het bekeer, en dit beteken natuurlik dat hy verander het wat hy van Jesus gedink het op 'n manier wat sy hele lewensfokus verander het. Hy het 'n toegewyde volgeling van Christus geword, van 'n godsdienstige terroris na 'n ware Christen. Nou hoe is dit vir 'n volkomme verandering van identiteit? As dit met hom kan gebeur, beloof ek jou vandag, kan dit met jou gebeur wat na hierdie boodskap luister. Om Christus te vertrou beteken om met ons gedagtes te glo wat die Bybel sê oor wie Jesus is. Hy is die Seun van God. Dit behels ons om te glo dat hy aan die kruis gesterf het vir ons sondes en dan uit die dood uit opgestaan het. Dit is alles belangrik, maar om net te glo met ons verstand maak ons nie Christene nie. Dit is 'n noodsaaklike deel, maar ware geloof is om ons harte en ons lewens volledig aan Christus oor te gee. Ons wil hom volg. Dit is 'n besluit van die hart en die verstand. Het jy al daardie besluit geneem? Het jy 'n nuwe identiteit as 'n volgeling van Jesus al aangeneem? Hy beloof om vir ons 'n nuwe identiteit te gee, vir ewig, wanneer ons op hom vertrou. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, help ons om daai nuwe identiteit wat U aan ons gegee het, volkome te gebruik. En ook so bid ons vir hulle wat dit nog moet ontvang. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.